Right, Emma. Eet maar so tussen en as jy daar is so honger is, daar is die pot, maar nie allemaal gelijk opspring en iemand by sit. Dankie vir allemaal wat gekom het, Kai. Dankie vir die sopse maak. Hulle sê dit is lekker en lyk lekker. En Anna vir die goedse samerij hierna toe. Dan wil ek gauw net ons gasten wat ek samengebring het bekendstel. Colonel Isaacs, dit is die stasiebevelvoerder, as jylle wil pimp vanavond, pimp. Maar pimp net voor my, ja, dit hoor wie pimp my. Dit is mevrou Bev Pyn, sy is die voorzitter van die gemeenskapspolisieringsforum. Daai is Ties, nie as ek reg het? Tiesja. Ons sê sy mevrou Ties, hoe hoor ek maar, sy is die een wat die mooie berigtes in die forum sit. So jylle gaan vanavond voorblad, wie is voorblad wees in die forum van volgende week. So jylle met mooie smile en die so fijn koud. En dan Marleen is betrokken by die beerdwag op die daad, maar sy is ook deel van die GPF. En die ouwe man ken jylle sê daar allemaal, ouwe boer van Reesburg, hy neem nou waar haar by die speerder, so as jylle probleem is oor sake wat jylle gemaakt het en jy die terugvoering gekry of wat die, hy sê, ou, dis ek moet kom saamgebring dat ek hier die pak hoef te kry nie. Right, hier eens, dankie vir allemaal wat gekom het, Anna, wat nou daar uit die bed uit gehaal is, deel my, Anna, dankie dat jy...